Die laaste punt wat die Here op my hart gedruk het, wat ek vandag met julle moet deel, vir al die wat klaar bevrydings ontvang het, wat 'n pad saam met my gestap het, is baie belangrik hoe om op te tree na jou bevryding as jy aangeval word. Jy weet, baie mense kom op my pad, want hulle het bevryding al deurgewerk vir 'n week of 'n maand of 2 dae of 3 dae of 'n jaar of wat ook al. Dan kom hulle na my toe, dan sit hulle in die grootste aanvalle op hulle gesondheid of op hulle seksualiteit of veral op hulle finansies of op hulle besigheid of hulle werk of hulle kry aanslagte op hulle huwelike, die man of die vrou, kinders, probleem met kinders wat opstandig en rebelleer of noodlot wat die familie tref of selfs jou besigheid, jou werk jou bediening, dit hang af of God jou oproep vir 'n bediening, maar sy oproep in die bediening, die geweldige aanslagte wat jy ervaar en beleef in jou bediening. En dan sit hulle met 'n mond vol tande en hulle vra vir my, bid vir my, help my, bid vir my, ek word aangeval, en sê ek vir hulle, maar wat is vir jou geleer? Wat het vir jou geleer? Gaan kyk na my bevryding. Gaan na stap 2 toe. Daar is die grond goed en reg voorberei. Daar het ek vir jou geleer dat jy moet, as jy aangeval word in jou gesondheid of jou finansies of jou seksualiteit of in jou huwelik of met jou kinders of met jou besigheid, jou werk of met jou verhouding met God, met die gawes van die Gees wat jy ontvang het, as jy aangeval word op hierdie gebied, wat moet jy doen? Jy moet daai kanale identifiseer en jy moet in daai kanale inbid en jy moet die woord by die daad voeg, jy moet in die Bybel die praatwerk doen, want in Matteus 4 vers 1 tot 11 het Jesus vir my en vir jou kom leer hoe om die duivel teen te staan. Nie om met die duivel allerhande nonsens te praat en storiekies en probeer meneer wees nie, maar Jesus het uit die Bybel uitgepraat, die woord sê, jy sal nie net van brood lewe, van elke woord wat uit die mond van God kom. Duivel, die woord sê, moet die Here jou God aanbid en hom alleen dien. Die woord leer vir ons, jy mag die Here jou God op die proef stel, en ja, hy sal sy engele uitstuur om ons te beskerm. Verstaan jy hoe Jesus die swaard laat swaai in die gees is om vir Satan die Bybel uit terug te antwoord. Jy moet jou Bybel kan ken, jy moet, verstaan jy, in my geval, ek ondersteun baie van die mense wat saam met my stap, wat ek vir hulle gebede gee, geestes oorlogvoering en gebed, wat hulle die gebed kan vat en in die kanale inbid en wat hulle identificeer in die kanale en so beklei jy dit en die Here kan vir jou binnen 'n dag, binnen 'n week, binnen 'n maand, binnen 'n jaar, selfs binnen 5 jaar eers kan hy vir jou oorwinning gee, maar jy moet kan sterk staan op die water stap en nie twyfel nie en in geloof moet jy kan uitleef wat die Here jou toevertrou met die gees wat jy ontvang het in die taak wat jou toevertrou is. Nie almal van ons word geroep vir 'n bediening nie. Maar ek kan vandag vir jou sê, as jy in 'n besigheid is en jy is 'n Christen kind van God en God het jou geseën met 'n besigheid en jy begin aanvalle ervaar en beleef met unies wat op jou toesaak om jou te vertel hoeveel jy mense moet betaal, hoe lank hulle moet werk en hulle wil jou vertel hoeveel wins jy moet trek, dan is dit 'n aanslag van Satan af en jy moet dit op die regte manier kan hanteer, want as jy dit op die verkeerde manier hanteer, gaan jy jou vingers totaal en al verbrand en dit gaan 'n onsmaaklike spul word, dit gaan 'n negatiewe spul word, en dit wat ek wil vandag vir jou sê, baie keer seën die Here jou met 'n fantastiese besigheid, om ook die werk van die Here te ondersteun, baie keer seën God jou in 'n bediening, of hy seën jou om 'n fantastiese onderwyser te word, of 'n dokter, of 'n goeie sportsman, of 'n goeie sanger, en dit moet jy kan vir God die lof en eer gee om verheerlik deur dit wat die Here op jou tafel gesit het, om 'n positiewe verskil te maak. Maar as jy aanvalle ervare beleef, moet jy dit reg kan hanteer, jy moet dit kan teestaan en weerstaan, help jy lê daar op die grond en almal moet jou jammer kry en nou stuur jy 50 miljoen boodskappe uit vir almal, bid vir my, bid vir my, bid vir my, ondersteun my, wees daar vir my, ja, dit is ook belangrik. Maar jy moet kan opstaan daar, terwyl jy daar lê, gaan Satan jou toepak met klippe, as jy soos Job op sak en as wil sit en jouself jammer kry, gaan die duivel jou toepak met klippe, en hy gaan met alles in sy vermoë kom, om die laaste spyker in die doodskus te slaan, en ek sê vandag vir jou, om oor te gee, en in te lê en jouself jammer te kry, is nie 'n opsie, in die werk van die Here nie, en veral ons wat in die geestelike geestelike leierskap en bevrydingswerk vir die Here, wat God ons oproep vir 'n spesifieke doel en taak, ek kan vandag vir jou sê, daar was telke male in my lewe, wat ek wil opgegee, wat ek gevoel het, nee, weet jy wat, ek kry nie ondersteuning nie, en weet jy, het soveel verwerping en aanvalle wat jy ervaar, al hierdie opofferings, vir wat,
Jy weet wat, nee, dan wil hy opgee, nee, en dan weet ek, dis die eie ek, wat hier besig is met my, en Satan, hy wil jou natuurlijk op so'n manier stop, en jou ewige saligheid saam met die Here kom wegsteel, en hy sal alles in sy vermoë, want vir hom is jy 'n struikelblok, en jy krap in sy slaai, en jy openbaar hom vir wie en wat hy is, en as iets openbaar, word hy van die duisternis tot die lig gebring. En dit is ook vandag vir jou sê, weet jy hoeveel keer kon ek al massiewe groot foute in my lewe gemaak het, as ek nie geluister het na die stem van die Heilige Gees nie, want ek sê altyd, jy kan na vier stemme luister, jy kan na jouself luister, jou eie ek, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister, of jy kan na die stem van die Heilige Gees luister, en ek sê vandag vir jou, jy wil altyd na die stem van die Here luister, ja, as jy emosie het van opstandigheid, woede, kwaad, rebellie, het ek vir jou sê, ek het alles in my lewe ervaar en beleef, en dis ook geestelike aanvalle wat op jou geloods is, maar na 'n dag of 2 of 3 dae, wat jy net kalm en rustigheid in jouself, moet jy terugbeweeg, en jy moet na die Here se stem roep, al behandel die Here jou hoe sleg volgens jou oë, volgens jou hart, want dit voel of die Here jou, soos 'n uitgeworpene behandel, wat hy jou vir die varke gegooi, wat hy nie deurkom as jy na hom roepie, moet jy nog steeds na die Here kan submit onder hom, sê Here, U wil nie my wil nie, U wil en U wil alleen, en jy moet kan roep na die Here, en die Here vertrou, dat hy sal deurkom op sy perfekte wil en tyd, want sy tyd is nooit te vroeg, nooit te laat, sy tyd is altyd perfek, vir God is een dag soos 1000 jaar, en 1000 jaar soos 1 dag, so ek wil regtig vandag vir jou bemoedig, vir al die wat saam met my pad gestap het, as jy deur aanvalle gaan, vir al geestelike aanvalle, op jou huwelik, of jou kinders, op jou huisgesin, op jou werk, jou seksualiteit, op elke facet, identificeer dit, en bid in die kanaal, en beklei dit in gees, op jou knie, in gebed, maar dit is die grootste wapen wat ons het, is gebed, en die ander wapen is om te vas, en gebed het soveel oorwinnings vir baie profete en konings en profetesse en leiers gegee op aarde, en dit is waarin ons vashou om die wil van God te doen, en natuurlik gereeld 'n nuwe wapenrustings aan te trek, gereeld sondebelydenis te doen, en suiwerheid en heiligheid, die bloed van die lam te gryp, en die naam van Jesus, onthou dit, Satan het vir baie antwoord, maar hy het nie antwoord vir God se genade nie, alright, dat hy het nie antwoord daarvoor nie, en dis waar die grootste oorwinnings van elke Christen kind van God lê, is in die genade wat ons ontvang deur Jesus se oorwinning aan die kruis oor Satan, en oor Satan se hele bose koninkryk oor die dood, aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring, vir my is dit die grootste woord in die hele Bybel, dit is volbring, en ek val hy woord, ek staal op hy woord, ek maak dit myne, en ek gee absoluut geen eer en erkenning aan 'n vyand wat klaar verslaan is, en om die waar sê gee die Here vir ons die mag om op slang en skerpioene te trap en om bose magte uit te dryf, en dis die formule, dis die resultaat, dit is die leiding wat ek vandag vir jou, die voorskrif wat ek vandag vir jou wil gee, gryp na die hand van God en lewe die Bybel uit, lewe die Bybel dood, lewe hom uit, dat die Bybel uit jou lewe uitskit, en laat God toe om lewende borrel in 'n water uit jou binneste uit, laat uitvloei uit jou mond, laat die lig uit jou lewe uitskyn, en wys vir mense hoe lyk Jesus Christus, en hoe lyk God se koninkryk. Ek kan vir jou sê, vir hierdie werk wat ons doen, word ons verskriklik baie aangeval, maar partykeer is jy nie meer op jou voete nie, jy is op jou knieën, as op jou knieën is jy op jou heupe, maar dit is net God en God alleen wat jou die krag gee wie om daar op te staan. Hier is nie maklik nie, nêrens in die Bybel sê die Here dit sal maklik gaan nie, maar ek wil vandag vir sê, ons is allemaal oorwinnaar deur die Here Jesus Christus wat vir ons die krag gee wat binne ons lewe, en onthou altyd, ons is net vreemdeling, ons is net keiergaste in hierdie wêreld, onthou dit altyd, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons se wins, jou oë moet gefokus wees op Jesus Christus, op sy koninkryk, Kolossense 3 vers 2 tot 4.